Goeiemôre al die Parysenaars, Henning Vis van Vosloo hier op die oewer van Vosride Adventures in die hartjie van die koepel. Ja, rivier was mooi laag gisteroggend gewees. Dit het ons gesê het ons kon gesien het hoe hy gesak. Sy het daarom die hele dag normaal gehardloop, maar gisteroggend hier van 7 uur se kant af het die beraadsweer laat weet hulle begin 44 cubes oop te maak. Gister so teen 12 uur se kant, toe is hulle so op 144 kubieke meters per sekonde, want Valdam het 10 uur oopgemaak weer 'n sluis. Daai probleem is nog steeds nie uitgesorteer daar nie. En ja, en toe laat gistermiddag, of eintlik deur die nag, toe gaan hy op so terug na 111 kubieke meters per sekonde toe, net om vanoggend wakker te word met 'n update van hulle so net na 5 dat hy op 330 kubieke meters per sekonde hardloop. Dit is natuurlik as gevolg van al die reën wat so geval het in daai opvangsgebied, Alberton, Van der Byl, Sassel, daai gebied. Dit het gister die hele dag hier ook gereën, hele dag. En hier en daar het hy so 'n bietjie 'n sontjie wil wys en dan next moment dan is dit weer daar. Ek het ook 'n video geneem wat ek sê kyk die stilte na die storm en 10 minute later toe is dit weer net water. So die rivier het weer gestyg. Ons het nou mooi gekyk. Hy is van gisteraand of van gisteroggend 12 uur af tot en met gisteraand 7 uur, toe begin hy die eerste keer op my onderste trappie klim en goed, toe begin hy stelselmatig te styg. So daar kan ou daar's nou maar dan uitwerk hoeveel ure hy vat voor hy dan hier by ons begin opkom. So ja, dit gaan baie faktore wees wat aan die gang is. Die invloed by Valdam is ook baie hoog op die oomblik. So ons weet nie wat hulle beplan nie. Hulle is maar stil van hulle kant af, maar kom ons kyk. Hopelik sal ons dan nie meer 'n oorvol rivier hê hierdie naweek as die mense nou weer lekker kom visvang en kuier nie. Wat sê die weer vir ons? Die weer sê vir ons vandag lekker sonskyn tot so 12 uur se kant, dan gaan hy bewolkt toe gaan. Alhoewel die son gaan net agter die wolkies inklim. Geen reën word voorspel nie. En as ek so vinnig gekyk het ook vir die res van die week ook nie. Net bewolkheid. Koud, 12 maksimum, 5 minimum vandag. Huidiglik sê hulle 6 grade, maar as ek so in die sonnetjie staan, voel ek die son is warm hoor. So dit gaan 'n 10 teen 'n lekker wintersdag wees vandag hier langs die rivier. Ons het nog so 'n paar dingetjies wat ons hier onder wil uitsorteer voordat ek dan weer op gaan boontoe. So 10 teen van môreoggend af gaan ek weer sien op die perseel en nie op die oewer nie. Maar ja, so kom ons kyk wat gebeur. Mense, weer eens belangrik en ek weet ek hamer die hele tyd daarop. Ons het nog getoets ook die afgelope paar dae. As die strome sterk is, kom nou uit die stroom uit. Kom vang net uit die stroom uit. Jy gaan nie in die stroom enigiets gevang kry nie. En dan ook iets wat baie lekker werk, is net garlic en jou piesang saam en dan ook jou almond en piesang saam. En dan kan jy ook kyk na bun spice saam met 'n lekker ander geur soos 'n pineappelgeur. Dit werk ook fantasties lekker saam. En dan vir die muddies, yes, julle like daai deegies hoor. So maak vir jou 'n lekker soetwit deegie. Maak hom lekker aan die gang, sit hom aan die hoek en goed en jy sal definitief 'n lekker paar muddies en goeters ook vang. So, geniet die dag, wat julle ook al doen. So ek sê ons is nog ons laaste paar goedjies nog hier onder wat ons besig is mee en dan beweeg ons op weer bo plaas se kant toe. Maar ja, ek sal maar die rivier dophou vir julle en laat ek môreoggend weer vir julle 'n lekker update kan gee. So, dankie julle. Geniet die dag, veilig wees. Ons praat môreoggend weer.